Intussen sê professor Christy van der Westhuizen, die rassistiese gedrag van sommige wit Suid-Afrikaners laat die vraag ontstaan oor of die Waarheids- en Versoeningskommissie effektief was of nie. Sy sê gegewe dat wit mense baat gevind het by apartheid, het hulle 'n spesifieke verantwoordelikheid om die nalatenskap van apartheid en alledaagse rasisme aan te spreek en op te slaan. As jy denk aan die tweede term, Waarheid en Versoeningskommissie, die commissie het dus nooit die versoeningsprosesse wat ons nodig het in Suid-Afrika rarig van stapel kon stuur nie, want die focus was te eng. En specifiek, versoening beteken nie net dat swart mense wit mense vergewe nie. Versoening beteken dat specifiek wit mense moet introspeksie doen en retrospeksie doen om te verstaan hoekom apartheid een misdaad was teen die mensdom, want sommige wit mense kibbel nog daaroor, en om te verstaan wat is die skade wat aangerig is deur apartheid, hoe wit mense bevoorreg is, en wat vandag gedoen kan word om daardie ongelooflike skade ongedaan te maak,